Welkom by nog 'n video-uitgawe van Dirk E Teacher met praktiese wenke direk uit die klaskamer en media vir die klaskamer. Michelle Parapleeg. Dit is 'n werkstuk op intermediêre vlak. Inhoud: video, hersiening, leesstuk en vrae, memorandum. Konsepte of begrippe gedek. Begripsoefening: selfstandige naamwoorde en byvoeglike naamwoorde, woorddele, morfeme, sinonieme en antonieme, personifikasie, direkte na indirekte rede. Kry solank jou skryfmateriaal gereed en onderbreek die video wanneer jy by die vraag kom. Skryf solank 'n datum en 'n opskrif. Hallo, my naam is Michelle en ek wil graag 'n bietjie met julle deel oor my lewe as 'n fisies gestremde persoon. Daar is baie verskillende vorme van gestremdheid. Kom ons los dit eers daar. Ek het op 9-jarige ouderdom verlam geraak en van toe af het die rolstoel my konstante metgesel geword. Ek voel steeds gefrustreerd en hartseer om soms nie soos ander kinders te kan hardloop en speel nie. Daar is nog te veel gebiede wat ontoeganklik is vir gestremde mense. Ons benodig meer opritte langs die trappe. Ek wil positief bly en fokus op dinge wat ek kan doen ter wille van my familie en vriende. Hulle sien op 'n manier op na my omdat ek elke dag so hard probeer om alles te hanteer. Ek het geleer om baie meer geduldig te wees. Moet asseblief nie 'n gestremde persoon jammer kry nie. Moenie aanbied om dinge vir hulle te doen nie, maar help hulle om meer onafhanklik te word. Hersiening nommer 1. Onderbreek asseblief die video hier, lees en praat saam. 1. Direkte na indirekte rede, stel sin. Michelle het gesê, dubbelpunt, open aanhaling, ek is soms nog gefrustreerd en hartseer. Punt, sluit die aanhaling, direkte rede. Dit word in die indirekte rede. Michelle het gesê, dan voeg ons dat in plaas van die dubbelpunt en die in aanhalingsteken. En dan ek, eerste persoon enkelvoud, word sy, derde persoon enkelvoud. Soms nog gefrustreerd en hartseer is kom, die werkwoord kom aan die einde, indirekte rede. 2. Personifikasie is wanneer 'n nie lewende of nie menslike karakter of ding soos 'n mens optree. Outeurs gebruik dit in literêre werke baie dikwels. Vrees het my aangegryp, die maan glimlag sag. Daar's die maan en daar's die vrees wat my aangegryp het. Hersiening nommer 2. Onderbreek asseblief die video hier, lees en praat saam. 3. Selfstandige naamwoorde, s.nw. of s.nwe vir meervoud. Byvoeglike naamwoorde, b.nw. of b.nwe. Reël 1. Hoe vind ek die byvoeglike naamwoord? Hier is die voorbeeldsin. Paar rye vinnige motorfiets. Vind die selfstandige naamwoord eerste. Onderstreep motorfiets, skryf daarby selfstandige naamwoord of s.nw. Wat vertel my meer van motorfiets? Vinnige. Vinnige is dus my byvoeglike naamwoord, omkring dit en skryf daarby byvoeglike naamwoord of p.nw. 4. Sinonieme is woorde wat min of meer dieselfde beteken. Byvoorbeeld gesels en praat. Ons kan die een in die plek van die ander gebruik. Sinonieme, sover. Antonieme nommer 5. Antonieme is woorde met teenoorgestelde betekenis. Wanneer ek sê iemand praat saggies, dan is dit die teenoorgestelde van iemand wat hard praat. En hier wys ons dit deur verskillende rigtings te beweeg. Praat saggies na links en praat hard na regs. Hersiening nommer 3. Onderbreek asseblief die video hier, lees en praat saam. 6. Verdeel die woorde hieronder in die kleinste betekenis eenhede.
Ons het 4 kolomme. Woord, voorvoegsel, stam of basisvorm en agtervoegsel. So ons beweeg vanaf die basisvorm af uit na links en na regs. Vind die basisvorm, kap af. Ongemaklik. Onderstreep gemak. Wat is vooraan? Voorvoegsel is on. Wat is agteraan? Lik. Plesierigheid. Plesier is my stam of basisvorm en ig plus heid, dis 2 agtervoegsels of suffixe soos ons dit ook noem. Beangs, angs is die stam, be is die voorvoegsel, verwerking, werk is die stam, ver is die voorvoegsel en die agtervoegsel is ing. Leesstuk en vrae nummer 1. Onderbreek die video hier, beantwoord die vrae skriftelik. Hier is eers ons leesstuk. Hallo, my naam is Michelle en ek wil graag 'n bietjie deel oor my lewe as 'n fisies gestremde persoon. Daar is baie verskillende vorme van gestremdheid. Paraplegie is slegs een van hulle. Ek het op 'n 9-jarige ouderdom verlam geraak en van toe af het die rolstoel my permanente metgesel geword. Vraag 1. Wat sê Michelle sê? 2. Herskryf in die indirekte rede. Michelle het gesê, die rolstoel is my konstante metgesel. 3. As Michelle nou 13 is, hoe lang gebruik sy al die rolstoel? 4. Watter woordsoort is die 2 woorde konstante metgesel? Dis 2 verskillende woordsoorte. 5. Gee die antonieme vir permanente. Leesstuk en vraag nummer 2. Onderbreek die video hier, beantwoord die vraag skriftelik asseblief. Weer Michelle aan die woord. Ek voel steeds gefrustreerd en hartseer om soms nie soos ander kinders te kan hardloop en speel nie. Daar is nog te veel gebiede wat ontoeganklik is vir gestremde mense. Ons benodig meer opritte langs die trappe en rolstoelvriendelike huisbakke en roltrappe. Vraag 6. Het Michelle gewoond geraak daaraan om 'n parapleeg te wees? Motiveer jou antwoord. 7. Wat mis sy die meeste? Vraag 8. Verdeel die woorde ontoeganklik en verdeel in voorvoegsel, stam of basisvorm en agtervoegsel eenhede. 9. Waarvoor moet argitekte, ontwerpers van geboue, beplan? Leesstuk en vraag 3. Onderbreek die video hier, beantwoord die vraag skriftelik asseblief. Michelle aan die woord. Ek wil positief bly en fokus op dinge wat ek kan doen ter wille van my familie en vriende, wat op 'n manier na my opsien, omdat ek elke dag so hard probeer. Ek het geleer om baie meer geduldig te wees. Moet asseblief nie 'n gestremde persoon jammer kry nie. Moenie aanbied om dinge vir hulle te doen nie, maar help hulle om meer onafhanklik te word. Vraag 10. Wat probeer Michelle elke dag hard om te doen? 11. Ken jy 'n gestremde persoon? As jy Michelle se raad volg, hoe sal jy hierdie persoon ondersteun? 12. Die rolstoel het my konstante metgesel geword, is 'n voorbeeld van A. Onomatopoeie, B. Personifikasie, C. Vergelyking. Memorandum vir selfmerk en verbetering nummer 1. Stop of pause die video, merk jou werk self en verbeter waar nodig. 1. Sy is 'n liggaamlik gestremde persoon. 2. Michelle het gesê dat die rolstoel haar konstante metgesel geword het. Sien hersieningsskyfie as jy meer hulp nodig het. 3. 4 jaar. 4. Konstante byvoeglike naamwoord metgesel selfstandige naamwoord. 5. Tydelik. 6. Miskien ietwat, maar sy voel soms gefrustreerd en hartseer. 7. Nie soos ander kinders kan hardloop en speel nie.
Memorandum vir selfmerk en verbetering nommer 2. Stop, pause die video, merk jou werk self en verbeter waar nodig. 8. Verdeel die woorde ontoeganklik en verdeel in voorvoegsel, stam en agtervoegsel eenhede. Kom ons neem die woord ontoeganklik eerste. Ontoeganklik, die stam is toegang. Daar is 'n klein k agterna wat sê dit is 'n oorganklike klank. On is die voorvoegsel en lik is die agtervoegsel. Verdeel, die stam of basisvorm is deel en die voorvoegsel is vir. 9. Rolstoel toeganklike oproete, huisbakke en roltrappe. 10. Bly positief en fokus op dinge wat sy kan doen. 11. Ja, help hulle om meer onafhanklik te word. 12. B. Personifikasie. Baie dankie vir jou saamkyk, luister, lees, praat en skryf. Grafika, Adobe Express, Audio to Animation, sommige online grafika, tekst, aanbieding, uitleg en vertelling deur Dirk Kutsie. Like en subscribe asseblief onderaan die video. Klik die playlists en PowerPoint skakels in die description area vir soortgelyke video's en ander media. Daar's die skakel waarvan jy moet uitkyk. Tot later dan, ek hoor gou weer van jou.